Ek is Lucas van der Walt, die eienaar van die grootste klavierwinkel in die noordelike voorstede. Ons lewer 'n diens van klavierstem, vervoer, herstel, verhuur, verkoop van klaviere. Ons doen enige ding met 'n klavier. Dit wat jy wil doen, dit sal ons doen. Ek sê dit, jou tevredenheid is ons plezier. Hierdie Ottobach klavier wat ons invoer, is 'n hoë kwaliteit klavier. Hierdie klavier is ideaal vir 'n kind om op te oefen van kleins af, vir die professionele pianis, en hierdie klavier sal vir jou lewenslang hou. Ek is die voorsteller van die Suid-Afrikaanse Professionele Klavierstemmers Vereniging. Maak seker dat die persoon wat na u kosbare klavier kom kyk en stem, dat hy lid is van hierdie vereniging. Ons hou ook tweedehandse klavier hier aan, wat herstel word voor die tyd. Ons maak hom reg buite en binne, en ons gee 5 jaar waarborg saam met enige een van ons klaviere. Ek sê dit weer, jou tevredenheid is ons plezier.